Hartlike goeiemôre. Dit is Maandagoggend, net die 30ste Junie, die jaar 2025. Man opgewonde, Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag gaan ons bietjie uit God se woord lees en ek wil vandag vir jou sê ek en jy word geken deur ons handel en ons wandel. Wat se vrug dra ek en jy? Hoe gaan ons uitgeken word? Kyk, aan die woord sê ook vir ons, daar word nie distels aan vyebome nie en vyebome dra nie appels nie en al daai rande goedjies. So wat se vrug dra ek en jy? En die woord van God sê vir ons dat ek en jy moet volhard tot die einde toe. As ons gaan kyk daarso in 2 Timoteus 3 hier vanaf verse 10, dan sê die opskrif daar sê vermaning om te volhard in die gesonde leer en op by elke geleentheid te preek. Nou ek wil net lees hierso vanaf verse 16 af. Hy sê en die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in geregtigheid. So my boetie en sussie, ons kan nie God se woord net wil lees dit wat vir my van pas is en daarvan wat ek hou, en as ek nie van hierdie hou nie, dan lees ek nie dit nie. Hy sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Wat meer het ek en jy nodig as die woord van God om vir my en vir jou te leer, omdat sodat ons kan weet wat se vrug dra ek en jy. Halleluja. Hy sê in verse 17, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Ek besweer julle dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan, tydig en ontydig, weer lê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering, want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. Sien ons dit? Absoluut. Ons kan dit in ons kerke sien hoe mense nie van die gesonde leer hou nie. Hulle wip hulle daai kookstertbediening, nê, dan wip hulle hulle stertjies en hulle is uit die gemeente uit en hulle gaan soek vir hulle ander gemeente wat hulle sal streel, wat sal toelaat om te leef soos wat hulle wil leef en nie soos wat God wil hê ons moet leef nie. Want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede en hulle oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. My boetie en sussie, ons moet pas op dat ek en jy nie gaan moeg raak nie en ons ore gaan uitleen vir die fabels nie, want dit is wat die duiwel wil doen. Hy wil my en vir jou weglok van die teenwoordigheid van 'n lewendige God af. Hy sê verder in verse 5, maar wees jy in alles nugter, ly die verdrukking, doen die werk van 'n evangelis, vervul jou bediening. En gaan ons terug na vers 2 toe. Wat is jou bediening? Vers 2 sê, verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weer lê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Hoor wat sê vers 7 vir ons. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Gaan ek en Here kan sê eendag? Of het ons gesê, weet jy Here, sorry, dit was net te erg geweest. Onthou toe daai klomp disippels Jesus gevolg het, toe sê hulle, hierdie is te hard vir ons. Ons kan nie hierdie Jesus volg nie. Wil jy een soos daai wees? Of gaan ons vas staan soos daai 11 disippels wat tot op die einde toe vasgestaan het en Jesus gevolg het? Hy sê, want ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Sien jy uit na die dag wanneer die Here gaan kom om sy bruid te kom haal? Is jy bruid? Kom ons vra die Here om ons te lei, sodat ons handel en wandel ons vrugte sal wys wat by die bekering pas. Amen. Halleluja. Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir die woord, Here. Dankie dat ons vanoggend opnuut kan opstaan op hierdie Maandagoggend, die 30ste Junie, en opnuut, Here, lê ons die ou lewe af en ons gaan en ons sê, Here, dankie vir u genade. Dankie vir u liefde en u barmhartigheid. Here, lei my sodat ek kan vrug dra wat by die bekering pas. Ons loof en prys en eer U in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig die woord tydig en ontydig. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.